in 95 sal altyd onthou word as die eerste wêreldbeker wat Suid-Afrika gewen het, maar nie die beker wat ons gewen het nie, maar mense se harte wat ons oorwin het. Ja, ek dink wat vir almal uitstaan is in daai dag is hoe ons as Suid-Afrikaners by mekaar gekom het. Ek dink ons verskil etnies en op sekere politieke vlakke en taal, kultuur, so daar's 'n klomp verskille. Maar daai dag spesifiek was dit definitief one team, one nation. Op die bus hiernatoe het Frans Hoel daai song van Roger Whittaker gespeel, I Don't Believe in Heaven Anymore. En die hele tyd op pad in die kleedkamer, selfs toe Madiba aangekom het, was ons rustig en kalm geweest. Toe hy met daai Springbok trui ingekom het, met François Pienaar se nommer 6 op, was dit 'n ongelooflike aansporing vir ons as die span gewees. Daar is legendes van Suid-Afrikaanse rugby wat uit daai span ontwikkel het, maar voor dit was ons eintlik uit in internasionale rugby. Ons het ook maar ons eie voete gevind op daai 94 toer. Sekere ander goed het gebeur op daai dag wat ons nie verwag het nie, soos die vliegtuig of toe hulle die nasionale liedere gespeel het en hulle die AK gedoen het, het ons vorentoe geloop en hulle, jy weet, amper nader na hulle toe geloop om maar teken van respek, maar ook gesê, weet ons, jy weet, amper hy bring het aan, type van effect. Alhoewel hy nie altyd saam met Kiets gestem het nie, hy bijvoorbeeld in die wedstrijd voor die tyd het hy vir ons gesê, ons moet die Zeelanders op 'n ander manier speel, dat ons hulle nie moet vooraanvat nie, dat ons eindelijk amper, hy noem het sy brains game, hy wou sy brains game gespeel het, waar ons hulle moes opsplit, amper soos Engeland hulle probeer speel het. En ek dink dit was maar 'n taktiek wat hy gebruik het om te kyk of ons gaan inkoop of ons reg was vir hulle, want hy het, jy weet, Mark Andrews 'n derde slot gekies op agste man, besluit ons gaan hulle in die lyn staan en aanvat, en toe kom hy met hierdie gameplan van ons gaan hulle los speel, en die hele span het net opgestaan en gesê, luister nie, ons gaan hulle aanvat met ons sterkpunte voor, en hy het amper half ons laat inkoop in sy plan sonder dat ons agtergekom het wat sy plan was.